Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Nou dis Donderdag, die dag voor Paas, Goeie Vrydag. En vandag is 'n besondere dag, nê, nee, as jy oploop na Jesus se gevangenis, hy eet saam met sy disippels. Hy gaan tuin van Getsemane, hier daar sy oorlog, sy gebed. Is net 'n besondere dag vandag om op te loop na môre, Goeie Vrydag toe. Gebeure vandag was toe hulle saam geëet het, die Pasga. Lukas 22:19 sê Jesus het ook die brood geneem, 'n dankgebed uitgespreek, dit in stukke gebreek en vir hulle gegee terwyl hy sê, dit is my liggaam wat ter wille van julle gegee word. Gebruik dit ter herinnering aan my. Môre, Goeie Vrydag, gaan ons definitief nagmaal saam geniet as die Here wil en alles loop mooi. Dan gaan ons weer hierdie brood breek, sy liggaam wat vir jou en my gebreek is. En hy sê, elke keer as jy dit doen, dink aan my. Mense, is heilige oomblikke. Ek weet nie hoe om dit anders vir jou te sê nie. Besef jy die tyd waarin ons leef, wat aangaan? Weet jy hoe min mense vat die moeite en leef afgesonder vir hom? En hoe bly maak dit God? Kan ek vir jou daai woorde sê? Weet jy hoe bly maak dit God wanneer ek en jy hierdie woord, hierdie beginsels vat en sê dankie Jesus, u brood, u liggaam vir my gebreek. En ek vat dit nie vanselfsprekend nie, Here, nie. Ek waardeer dit. Ek's dankbaar. Eenvoudige skrif het die brood gevat, gebreek en gesê, dis my liggaam vir jou. En elke keer as dit gebeur, doen dit in my herinnering. En dis wat ons wil doen vandag. Here, in u herinnering, hierdie week is tot u herinnering. My hele lewe is tot u herinnering. Alles gaan oor u, Here. Sonder u is ons niks. Ja, ons sal hard werk, ons sal waak, ons sal bid, ons sal alles doen, maar Here, as Jesus nie gesterf het vir my nie, as sy liggaam nie vir my gebreek het nie, sou my sonde my verwoes het. My sonde sou my destroy het. En dit doen duisende mense, miljoene mense. Dankie Jesus dat U U liggaam vir my gebreek het. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, wat 'n heilige week, wat 'n afgesonderde tyd. En Here, wanneer ons nagmaal gebruik en veral op Goeie Vrydag, Here, die Pasga, die lam geslag vir ons, die ongesuurde brood, die liggaam, simboliek, die tipe van Jesus se liggaam vir my gebreek. Dankie Here. Ek het dit nooit verdien nie, nooit verdien nie. Ek vat dit nooit vanselfsprekend nie. My sonde is vergewe, ek is 'n nuwe mens oor u liggaam wat vir my gebreek het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, môre sien ek jou. Ons het oordenking, maar ons het ook ons eredienste. Ek glo en vertrou ek sien jou ook by die kerk en ook by ons eredienste en die oordenkingtyd. Here seën jou. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.